Vir goeie kommunikasie gebruik hierdie geheime ratio. Navorsing deur veral die positiewe sielkunde wys vir ons positiewe kommunikasie het 'n baie belangrike impak op ons welwese, op ons verhoudings met mekaar. Destyds het Dr. Johan Gottman 'n sogenaamde magic ratio, of soos ek dit dan nou noem, 'n geheime ratio voorgestel wat help om verhoudings te laat floreer. En hierdie navorsing van hom het gewys dat daar 'n balans moet wees van 5 positiewe interaksies vir 1 negatiewe interaksie. Beteken nou nie jy moet die 1 negatiewe interaksie gaan staan en doen nie, maar die punt is net vir elke negatiewe een moet daar 5 positiefes wees om dit in balans te bring sodat jy 'n stabiele en in sy geval dan navorsing eers oor huwelike en dan ook weier, maar dat jy 'n stabiele en 'n gelukkige verhouding dan op die ouend het. Negatiewe kommunikasie soos om iemand te kritiseer of af te kraak het 'n baie negatiewe effek op vertroue, op openhartigheid. Dit beteken 'n negatiewe interaksie moet met 'n baie groter aantal positiewe interaksies teëgewerk word soos waardering, toegeneentheid, soos ondersteunende taal, soos ondersteunende aksies wat jy dan op die einde betoon. Paulus is sommer pad langs eerlik as hy sê in Efesiërs 4:29. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. Wel, ons weet dus, ons moet nie iemand lelik kritiseer as ons enigszins 'n mening wil gee nie. Ons weet ons moet nie afbrekend wees in ons taal gebruik as ons iemand se foute wil uitwys nie. En ons moet let op ons lyftaal, want as ons afkeer wys deur oë wat rol of sarkasme of 'n manier wat ons soort van afpraat na die persoon toe, dan werk dit ook nie, want ons lyftaal sê dikwels baie meer as die woorde wat ons wel gebruik. Positiewe interaksie kan wees soos om regtig aktief te luister deur jou ononderbroke aandag aan die persoon te gee. Dit beteken onder andere om nie kort op jou selfoon te kyk nie. Positiewe interaksie kan wees om doelbewus waardering uit te spreek teenoor iets wat iemand gedoen het. En as dit jou liefdesmaat is, dan is dit verkieslik om elke dag daardie waardering, al is dit hoe vir iets hoe kleins ook al, vir daardie persoon deur te gee. Nou ja, nou het ons die geheim van die geheime ratio gehoor. En die eintlike geheim is om nie eens een keer negatief te kommunikeer nie. Leef geïnspireerd!